Goeiemôre Gradries. Ja, so breek die 6de Julie aan en ons was so opgewonde om julle te ontvang by die skool. En hier sit ons nog steeds en hier's geen kinders nie. Dit is verskriklik. Maar ek wil gou ietsie sommer met julle deel wat ek in hierdie laaste ruk ontvang het. En dit het my nogal baie laat dink. As jy gaan en mama gaan koop 'n avo, 'n avocado peer. Daai groen dingetjie, dan vat mama hom en dan druk sy hom, dan sies hy nie, hy is te styf, hy is nog nie reg nie. Dan vat papa hom, nie, hy is nog nie reg nie. 2 dae later dan, nie, hy is nog nie reg nie. Dan net een dag, dan vat jy daai advokade peer, dan druk jy hom. Dan voel jy my, hy het so lekker sacht, so, hy raak so 'n bietjie sagter. En as jy so opgewonde daaroor, jy, papa vat die mes en hy begin hom sny, en dan, wat verwag jy is binne in daai avo? Ek verwag binne na avo moet daar 'n kleinerige put wees. Of die put moet so klein as moontlik wees, want ek wil soveel as moontlik van daai avo hê. Want daai avo, oef, dis lekker. Ja, jy skil af, jy vat die vleis van die avo, jy haal dit af om dit te eet en jy gooi die put weg, en die skilletjies weg. En toe kry ek nou hierdie foto wat ek nou vir julle sal wys. En dit het my nogal laat dink, toe dink ek, ja, in die begin van 2020, toe jylle by ons in graad 3 ingestap het, het ons nooit gedink, die dag sal so uitwerk. Hierdie jaar gaan so uitwerk nie. En ons weet nog steeds nie wat om te verwag nie. So hier sit ons in die begin van die jaar met hierdie avo, en ons weet nie wat ons met hom gaan maak nie. Ons weet nie wat om met hom te doen nie. Ons weet nie hoe lyk hy aan die binnenkant nie. En nou is ons halfpad deur die jaar, en hier het ek nou die avo toe nou gevat en ek het hom oopgesny en dit is wat ek gekry het. En ek moet daarmee saamleef. Ons moet leer om daarmee saam te leef. Dit is deel van die lewe. So kom kyk gou na die prentjie en dan gaan ek weer met julle praat. Nou ja, toe, so het julle nou gesien wat hoe lyk daai prentjie. Nou daai prentjie is rarig nie iets wat jy sou wou sien nie. Daai prentjie is rarig nie iets wat wat jy verwag het nie. Nou dit is nou presies waar ons is. Ons het nie verwag dat ons jaar so gaan lyk nie, dat daar so min vleis in hierdie jaar gaan wees nie. En ek wil sommer net vir ons elkeen bid vir hierdie week en dan die res van die week gaan julle lekker stories en liedjies skryf wat julle gaan kan luister en opgewondenheid om julle dag mee te open. So kom skakel elke oggend in en geniet dit sommer saam met ons. Kom ons maak gou ons oggies toe. Dankie Abba Vader vir nog 'n week. Dankie vir u liefde en die genade. Dankie dat ons weet dat ons altyd seker kan wees van u. Al het ons nie sekerheid van wat rondom ons aangaan nie, maar dat ons altyd seker kan wees dat u saam met ons is en by ons is en met ons is. Ek vra dat u ons sal seën in hierdie tyd en dat ons liefde sal uitstraal na ander toe en dat ons nie sal dat Heilige Gees ons sal bemoedig die hele tyd en daar waar ons afgetrek word, dat hy ons weer sal optrek. Ons bid dit als in Jesus naam. Amen. Nou ja, graad 3, nou is het tyd vir jou om jou werkies te begin doen. Ek hoop julle is baie opgewonde om weer te begin werk. Help toch vir mama, verduidelik vir haar mooi, as sy nie verstaan nie. Mama, as julle sukkel met die werk, asseblief kontak jou graad 3 onderwyser. En ons is hier vir julle, ons is by die skool, ons help met liefde. Lekker dagie vir almal. Tot ziens.